Goeiemôre almal, so lekker om saam met julle te wees. Ons praat daarvan om jou doel te verander. Ons staan op in die oggende en ons lewe ons lewe en ons het 'n doel. Ek moet die kinders skool toe vat. Ek moet self skool toe gaan. Ek moet gaan werk. Ek moet dit doen. Ek het hierdie target date wat ek moet vervul. Daar's so klomp dinge wat moet gebeur en ons het 'n doel en ons leef vorentoe. Maar ek wil vandag vir julle julle fokus kom draai en sê, maar ons leef eintlik vir die Here Jesus. Jou hele dag wat uiteengesit is, gaan sit en sê maar, Here, waar in hierdie dag kan ek U eer? Waar in die dag kan ek vir U iets beteken? Want ons is vir die Here Jesus geskape. Ons is volgens God se wil geskape en ons is vir sy doel geskape. En ons leef nie altyd daai doel uit nie, want ons lewe ons eie lewe. Ons is besig met ons eie dinge en dis nie verkeerd nie. Maar trek die Here in jou lewe in en sê van vandag, Here, waar gaan ek vir U 'n eer kan wees? Waar gaan ek vir iemand kan bid en hand op lê? Waar gaan ek vir iemand net 'n seën kan wees en vir hulle kan wys wie Jesus is? En ons sien die voorbeeld in Handelinge waar Petrus hulle op pad tempel toe is om te gaan bid. En op pad daartoe toe ontmoet hulle die ou wat krepeel is, wat nie kan loop nie. En ons lees in Handelinge 3 vers 6. Maar Petrus sê, geld het ek nie, maar wat ek het, gee ek nou vir jou. In die naam van Jesus Christus van Nasaret, staan op en loop. So ons is op pad kerk toe. Ons is op pad om die Here te gaan loof en bid. En op pad daartoe het die Here seker gemaak dat hierdie persoon op hulle pad is sodat hulle vir hom kan bid en hy aangeraak kan word, sodat hy kan loop, sodat hy die Here Jesus kan beleef. Ons is altyd so gefokus op wat ons doel is, maar wat is die Here se doel vandag vir jou? Waar wil die Here jou vandag gebruik? Gaan raak stil en sit en sê, Here, ek is bereid om deur U gebruik te word. En die Here sal volg met wonderwerke en kragtige dade, want hy is Here en dis wat hy doen. En ons moet ons vertroue net op die Here sit. So gaan vandag en gee jou dag oor aan die Here en sê, Here, lei my. Verander jou sienswyse van jou eie dag en trek die Here Jesus in jou dag in en wees 'n eer vir die Here, want daarvoor is ons geskape om die Here eer te gee en hom te loof. Kom ons bid saam. Here, raak elkeen aan vandag dat hulle U sal beleef deur hulle dag. Here, waartoe hulle ook al gaan, waartoe hulle gelei word deur U Gees, Here, dat hulle sal gehoorsaam wees en sal beweeg in U salwing en in die Gees wat hulle lei, Here Jesus. En dat U sal verheerlik word deur wat hulle doen en wat hulle sê en waar hulle is vandag. En Here, al is dit in hulle eie paaie, Here, dankie dat U mense stuur en dat hulle aangeraak word deur ons vandag, en ons vra dit in Jesus naam. Amen. Amen en mag jy 'n wonderlike dag hê.